'n Engelse teoloog skryf oor Stefanus se tragiese einde in Handelinge 7, dan sê hy, daar is 'n groot verskil tussen eerlikheid en brutaliteit. Maar daar is ook 'n groot verskil tussen diplomatie en lafhartigheid. Ek hoor wat hy sê. Stefanus staan hier voor die magtigste godsdienstige en wetsinstansie in Jerusalem, in die hele Israel, die Joodse Raad. Dit was dieselfde raad wat Jesus 'n jaar of 3 van tevore laat kruisig het. Maar hou vir Stefanus dop, hy kies nie sy woorde om hulle te paai nie. Hy probeer nie sy lot ontduik nie en hy voer geen versagtende omstandighede aan nie. Hy kies sy woorde juis om die waarheid te sê, en die waarheid is ongemaklik. Stefanus se verdediging voor die Sanhedrin is eintlik geen verdediging nie, dit is eerder 'n aanklag. Hy lei die raad deur Israel se hele geskiedenis, Abraham, Josef, Moses, en wys telkens hoe God profete en leiers gestuur het en hoe die volk hardnekkig geweier het om te luister. Die patroon is onmiskenbaar en die implikasie is onvermydelik. Julle doen presies dieselfde, sê hy vir die Joodse raadslede. Om so te praat voor mense wat jou lewe in hulle hande hou, verg meer as moed. Dit vereis 'n hart wat meer besorg is oor God se eer as oor jou eie veiligheid. Ons het nou al gelees dat Stefanus vol geloof, wysheid en die Heilige Gees was. Hy het dalk ook geweet van Jesus se belofte in Lukas 21 vers 12 tot 15, waar hy gesê het dat hy self vir sy disippels in sulke situasies woorde en wysheid sal gee. Die ironie van hierdie gebeurtenis, as ek dit so mag noem, is dat daar 2 maal genoem word dat 'n jong Joodse man met die naam van Saulus daarby was toe Stefanus gestenig is. Later, natuurlik na sy bekering, verklaar hy wat toe Paulus geword het, in Galasiërs 1 vers 10, dat hy self as apostel beslis nie die guns van mense soek nie. Hy skryf dieselfde onder andere in 2 Korintiërs 12 vers 19 en 1 Tessalonisense 2 vers 4. Paulus het beslis iets van Stefanus se onverskrokke geloof en dapperheid onthou. Is daar 'n waarheid in jou lewe wat jy al lank weet jy moet sê, maar nog nie die moed gehad het om te sê nie? Aan 'n vriend, 'n familielid of dalk 'n kollega? Ons moet leer by Stefanus. Hy het nie gewag vir die regte oomblik nie. Hy het die leiding van die Heilige Gees gevolg, stiptelik en sonder twyfel of teepraat, selfs toe dit hom sy lewe kos. Kom ons bid saam. Here, gee my ook die woorde en die moed en laat my meer besorg wees oor U eer as oor my eie gemak of gewildheid. Laat my ook U Gees so gehoorsaam, soos Stefanus en Paulus en nog baie ander van U kinders. Amen.